Vertel ons jou storie hier uit op die koekblik. Laat die wêreld nie meer wonder wie jy is. Laat jou storie hoop bring. Gaan leef nou as prins. Leef as prins. Laat elke dag tel. Leef as prins. Laat jou lig verskil. Daar sê nou hier is ons by een van ons jong sterre. Die mannetjie is hierso. Hoe gaan dit met jou? Hoe gaan dit met uit die koekblik? Hè? Is jy hier by Riebeek vandag? Ja, dis 'n maatjie hierso. Gaan jy vandag lekker rugby kyk? Hè? En al die lekker goeders doen. Hè? Ek hoop jy het 'n lekker dag hier saam met ons, hè, meneer Riebeek. Rand, hè? Dankie hoor, dankie dat jy op die koekblik is, hoor. Nou ja, hier is ons nou by die lekker genye. Vertel ons 'n bietjie naam en wat is jou shop wat jy hierso het? Ja, ek is Charles, hier is Ashley en hierdie is ons is eintlik Bud First Coffee, maar omdat ons koffietyle daar is, doen ons die bubble tea hier vandag. Okay, wat is 'n bubble tea? So sy is actually nou besig om vir haarself een te maak. Dit is soos 'n ystee met 'n bietjie iets ekstra in. Dit het popping pearls in. So dit is so 'n jelly balletjie wat jy met jou tong kan bars dat jy 'n tweede flavour het. Dit is soos daai kougom wat halfpad deur flavour verander, maar jy drink hom soos 'n ystee. Lekker. Julle moet hom geniet en hoop julle gaan goed vandag en laat die tee gaan. Dan die tee Dankie. rol. Ek is Liam Lee. Okay, en wat doen julle shop hier? Ons is 'n koffie speciality plek. Ons maak koffie, iced coffee, frappés, enigiets kafeïne based en ons is jou man. Okay. En as jy nou is hierdie shop, waar is hy as hy nie hierso is op die show nie? Wanneer ons nie hier so is nie, is ons in die hoërskool se Snoepie van Riebeekrand met ons 'n klein hoekie. Geen, ek kan nie nou sy naam onthou nie, en ons het ook 'n ander tak in Hoërskool Monument se Snoepie. Fantasties. Maar wat die mense nie weet is hierdie reuk wat hier inkom is unbelievable. Ek hoop julle kry lekker baie koffie en sterkte met julle. Dankie, dankie, That's it. lekker dag. Riebeek. Hierdie manne pas ons op van Mapogo. Mapogo, you must smile. Dis hy. Ja, dis hy. Mapogo kyk mooi agter almal hierso en kyk dat die sekuriteit reg is. Nou ja, as jy eendag wil gaan boogskiet, is hierdie die manne om mee te meisies om mee te gesels, maar hulle doen ook die vetkoeke en alles hierso. Met wie gesels ek? Met Adele. En Delene. Dis hy. En nou vertel ons, hoe is die dag en wat doen julle alles? Wat gaan julle, is dit net die vetkoeke? Met die vetkoeke en dan het ons ons kinders saamgebring om Riebeek Rand se stalletjies almal te ondersteun. So ja, dis gaan 'n baie lekker So wie gaan vandag die ding wen? Jan Viljoen of Riebeek? Riebeek, ek is 'n ou Riebeekrander. Okay. Wonderlik. Nou die vetkoeke het julle, hoeveel het julle gemaak nou? Is daar Ja, ons het so 300 saamgebring vir die dag. So. Vir die dag, so hopelik verkoop ons almal. Anders eet ons almal môre 300. Anders kry julle vetkoek huis toe vanaand. Dankie julle. Fontein kan 'n ou nou natuurlik ook lekker ruik ook. Nou hierso is nou allerhande lekker goeders. Met wie gesels ons daarso? Go. En Dis 'n Ja, van Stop Smelde Perfume. Okay, wonderlik. Nou wat het ons hierso? Wat Hierdie is 'n oliebasis, is 30 ml en ek gaan vir jou die botteltjie oopgaan. Dit is so groot. Dit is vir R100 'n botteltjie en enige van hierdie oilpolbasis wat jy sien is R260. 260. Nou waar kan die mense julle kry as hulle nie by Riebeek se fees is nie? Van Rustenburg en ek kan 'n telefoonnommer los. Die nommer is 082 456 5443. Lekker. Nou as jy wil lekker ruik, is hierdie die plek om by te wees. Hierso, hier is Moet ek vra? En ons moet 'n sweetie vat. Ek gaan een, jy mag twee vat. Daar's hy. Dankie julle. Nou ja, when we're talking about nice boerewors rolls, we got this pretty ladies here. What's your name? I'm Reba Baletswe. Lulu. Amantle. And the shy one? Yeah? Today. How many boerewors rolls have you guys sold already? You can look in here, but you won't Yo, it's quite a lot. Yes. Okay, that's nice. People come support us. Yes, Beautiful cause. yes. Come by. Right here. Oh. There we go. Thank you. Happy customers. Thank you. Dankie. Pas op. Hier sit die dames nou almal so in 'n ry. Hulle is nog vroegdag, almal is nog vars. Naam? Rita de Plooi. Okay, ek gaan nou nie daar bykom nie. Poppy, daar's hy, Poppy. Daar's hy. Dankie, is julle by die kerk betrokke? Ek is Elise. Daar's hy. En julle is by die kerk waar? In Kerk Randpoort. Randpoort. Okay, en wat het, wys gou vir die mense wat. Jo, kyk hierdie. Kyk hierdie. Stunning. Sous. Ja, Sous. fantasties. Daai noem ons boertjies. Boertjies. Jy kan proe. Okay, kom ons proe 'n boertjie hierso. Ons sit vir jou 'n druppeltjie van hierdie. Bietjie van daai sous op daarso. Lekker. Dan gaan ek hom probeer. Daar's hy. Kom ons kyk hom hierso. Perfek. Kom kry asseblief van hierdie. Nou my ma het altyd vreeslik baie vir ons pannekoeke gebak, maar ek dink nie sy het soveel pannetjies gehad. Ek weet waar kry hulle al hierdie pannetjies en met wie gesels ons hierso? Gesels maar met Bonita of Martie, is reg? Daar's hy. Ja, kyk al. Kyk hierdie klomp pannekoeke hierso. Hulle is nou almal skaam die vrouens, maar hier maak hulle weer 'n volgende pannekoek. Hoeveel pannekoeke beplan julle om vandag te maak hierso? 10 emmers wat om 2000, ten minste 2000 pannekoeke. 2000 pannekoeke. Minimum. Wat eet julle môre? Pannekoek? Wonderlik, dit ruik. As jou pannekoek gebreek het, Ja. dan weld jy hom. Dan maak jy hom reg. Ons weld pannekoek. Wow, fantasties. Vrouens met vele talente. Absoluut. Dankie julle. Dankie. As hulle hart 'n bietjie gaan, as hy. Ek het sorry, nog skaam vir goed. Ek was nou daar agter om 'n foto te neem, maar nee wat. Hulle is so opgestres. Ja, sy. Wat sy? Young guys. Come on in! Let's go, let's go, let's go! Groot game, groot game! Vandaag 6 minute, die ouens het geniet. Ja, hy skop ons af. Hy het ons skop hier deur Jan Viljoen. Ja, is interessant dat jy sê ons, want jy is mos 'n oud Jan Viljoener as ek die ding reg verstaan, hè? Dis korrek. Die Young Guns is mos nou 19 tot 25 jaar oud, né? Yes. En dis snaaks om te sien, hier's 'n paar van die manne wat minder hare as ek het. En ons noem hulle die Young Guns. Dawie, ek dink nie jy moet spot nie, dit gaan jou opvang. Maar hier waar ons is ons in 'n skram nou tussen die twee sommer vroeg. Hy staan dan natuurlik van Riebeekrand. Zander van Luna wat ingooi. Die bal wat hy kry daar. Botha. Daar's hy. Wilmar, sê gou vir my watter posisie jog jy vandag? Ek het nie idee nie. Daar waar iemand seer kry seker. Daar's hy. Dis hoe old boys praat. Watter jaar was jy in Jan Viljoen? Ek het gematrikuleer 2016. 2016. Okay, so jy is ook nie heeltemal so old boy nie. Nee, 28. Ja, dit kan ook, dis nou jy het nou net die Young Guns gemis, né? Ja. So nou kan die dinge gebeur van hier af. Dan moet ek maar hier rondhardloop. Dis, wat het jy gespeel op skool posisie? Center vleuels. Okay, is jy nog in Randfontein? Nee, nie so baie nie, maar kom maar nog steeds van hier af, so die hart sal hier Ou bly. sal altyd hier, Ja. as jy water gedrink het, as jy Randfontein in. Dis die waarheid. Dis hy, dankie. Nou hier is 'n operasie aan die gang nou hierso nou. Baie delikaat. Delikate operasie nou. Helfte van die operasie hierso is eintlik maar net dat hy kan weer sien. Soos hy 5 minute en dan rus en dan 5 minute. Wie praat ons? Ons praat met Yuri hierso. Die is net eintlik vir my om op te draf. Halftyd kom die ander been se stretching. Wat bekeer die man? Wat? Nee, jy sal nie glo nie, hier het met oefening nog gebeur. Okay. So dis nie ou tydse besering. Okay, speel jy nou nog? Ja, ons speel nog. By waar speel jy? O nee, hy tans. Nee, O, het nee, jy opgehou? tans nie. Ek het so in die begin van die jaar so bietjie by die derde span by die Kaap gespeel in Swan, maar ag, Jy weet, tyd en alles, vang 'n man maar. Maar toe ons gehoor het van hierdie dag, toe klim ons almal in. Ja. Nou jy moet 'n sponsor vir hierdie tyd wees, want ek dink hier 6 rolle nou al hier op, maar hy behoort te hou vir halftyd. Ja, wie is die man hierso in die hoek daar? Wat is jou naam? Jess Hendro, is my laaitie. Ja, en speel jy rugby? Hou van rugby? Ja. Watter skool is jy in? Watter skool is jy? Ram. Is jy in Ram? Jo, dis 'n goeie skool daai, hè? Sê ja. Gaan jy groot rugby speel soos pappa? Ja. Jy moet dit geniet, nee, Sera. Dankie. Nou en jy gaan jy self ook speel? Nee, vandag mag ek nie speel nie. Hy speel vir die klub vandag. Ek speel by die klub vandag. Oh, okay, jou naam? Matt. Matt, Ja. watter span by Randfontein? Ek speel by die derde span, ja. Okay. Yes. Ja, dis lekker. En is jy daarom nog fiks? Ja, ons glo so. Hulle kan eintlik bly wees ek het nie vandag gespeel nie. Nee, ons is fiks genoeg. Okay. Het jy weet julle vandag? Ons speel teen Raiders vandag. Ooh, lekker. Daar is 'n tyd een. Dis hoekom hulle gesê het jy moet kies, is een of een die ander. So Ja, jy kan ons nie moet by die klub. albei gaan doen nie. Ja. Maar sterkte daar vanmiddag ook. Nee, dis So jy reg. gaan nou nie 'n bietjie 'n versnappingkie vat voor jy soontoe gaan nie. Ongelukkig nie. Ons sien julle lekker. Dis hy. Wat is jou naam? Reinhard. Reinhard, watter jaar was jy op in 2005. 2005. Ja. Posisie gejol? Flank. Flank, okay. Yes. En nou jol jy vandag? Ek speel vandag en ek speel slot, ja. Okay. Ja. Okay, so dis die man wat nog in die lug gaan. Ek gaan spring vandag. Hoe is die lyf? Kan hy sy reg verhou? Ja, die lyf is nou al bietjie oud, so ek gaan maar hy 10 speel 40 rus. Ja. Watter jaar was jy in die skool gewees, sê jy? Ek was van 2000 tot en met 2005 was ek hier af. Okay, fantasties. Nee, geniet hom. Wat is jou naam? Mason. Wat? Mason. Okay, Mason. En Mason, waar speel jy? Watter skool is jy? Rapport. As jy rapportry, en hoe laat ek nou met 'n ramman gepraat. Dit is dieselfde soos Jan Viljoen teen Riebeekrand, is dit rapportryer en ram. Wie is die beste tussen die twee skole? Rapport. Rapportryer. Okay. Ek dink nie daai man gaan saamstem nie. Watter posisie speel jy? 12. 12 en watter span? A-span. A-span van watter ouderdom? Onder 10. Onder 10, wonderlik. Jy moet lekker dag hier saam met hulle, met papa en almal. Vat vas, né? Ja. Roan. Okay, en Roan, watter skool is jy in? Ook rapportryer. Watter span is jy in? Onder 11. Onder 11, okay. En nou ek hoor julle speel nou donderdag teen Noordskool. Ja, lekker harde gang. Ja, hoe voel is dit lekker daar by rapportryer? Watter posisie is jy? Nommer 10. Nommer 10, wonderlik. Jy moet dit geniet, né? Vat vas. Kyk. Sy. Christy Shepherd, Jan Viljoener, slot 8ste man. Watter jaar het jy gejol? 2003, 2004. Kyk, met wie gesels ons hierso? Jy praat met Corne, ek is 'n ou Jan Viljoen old boy. Watter jaar? Het jy 2007 gematrikuleer. Okay, en jy? Ek het in 2009 gematrikuleer, is Frank Nodee. Yes. Ja. En dis watter posisie is jol julle vandag? Wat is jou Ek's op die fly off. Okay. Flank, 7 flank en 8. En hoe lank laas het julle rugby gespeel? Kom ons begin by dit. Vorige Old Boys, Oktober. Okay, daar so by Bastion. Yes, ja. Okay, En nog onlangs by die rugbyklub hier in die dorp. Okay, so die lywe ken nog so 'n bietjie van houe vat. Ja. Definitief. Old Boys is anders. Kom maar, dit is anders. Ja. Is julle reg vir dit? Hoe voel julle die Randfontein Riebeeck ding? Jan Viljoen Riebeeck, dis 'n lekker ding wat weer aan die gang kom. Ja, kyk, vir ons was dit nog altyd 'n groot derby geweest. Van die Steel Giant week af was dit definitief 'n ding om na uit te sien met al die sporte, en ek dink vandag gaan net weer groot dag wees vir die Old Boys. Ek dink 'n mens vergeet baie vinnig dat Randfontein is eintlik 'n baie solid rugby. Die ouens vergeet baie vinnig hierdie kant toe, maar ja. Ek sê altyd as jy op 'n Vrydag aand Randfontein kom kry hierso by die klub, dan gaan jy pizza vat. Hulle gaan hom vir jou uitdeel. Ja, hulle doen nog steeds. Hulle het nou die aand het hulle daai manne van Tabazimbi bietjie Ja, die gestaan. Rhinos, ja. Ja, so dit is, Rhinos, ja. Die manne geniet dit en hou die kele oop dat julle later net die besering gaan afdrink. Dis wat ons gaan doen. Dis is om dit te geniet. Met Paul Greiling. Paul Greiling, hè? JP Brummer. Dis hy. Nou julle oud Jan Viljoeners. Ja. Watter jaar het julle gematrikuleer daar? Ek het in 2007. Okay, en jy? 2015. 2015. Okay, so jy is so 'n bietjie jy het nou net hierdie Young Guns gemis. Jy het die drop-off gevang en nou gaan jy oor na die volgende een toe. Ja. Is julle reg vir die game? Ja, definitief. Posisies? Ek speel slot. Okay, en jy? Center. Okay, is julle nog in Randfontein of is julle getrek van hier af? Ja, nog steeds al die pad in Randfontein. Al die pad Randfontein, ja. Fantasties. Wat 'n lekker plek hier. Hierdie velde is lekker. Julle gaan vandag aan sag val. So. Ja, dankie tog. En daar's 'n groot buurtent na die tyd. Dis hy. Dankie manne. Waardeer. Baie dankie vir julle. Dis Jesse wat nou praat. Jesse, dis hy. Jy's 'n Riebeekrander. Yes, ou Riebeekrander, ja. Watter jaar was jy hierso? 2013. Okay. Ja. Is dit die eerste keer dat jy 'n bietjie rugby speel of is jy nog betrokke by rugby? Nie regtig nie. Speel maar net old boys, ja. Okay, lekker is. Gaan 'n lekker dag wees. Ja, dit gaan 'n lekker dag wees. Posisie wat jy speel? Scrummie. Scrummie of center, ja. Lekker. Daar gaan ek scrummie speel, ja. Wonderlik. Ja. En tactics vir vandag? Yes, net fiksheid. Ek hoop die longe hou. Dis al wat my tactics is, ja. Jy moet dit geniet. Dankie. Okay, bye bye, dankie. We've got Orifile here. Now this man is amazing. We were just as we were coming onto the field, this man was busy hyping everyone. Orifile, tell us about are you an old Riebeekrand man? No, I'm actually in the school. Are you in the school still? Yes, I am. And what grade are you in? I'm in matric. Okay. So what do? You sing and you do your thing and... No, I'm just a senior council member. Okay, fantastic. And you're enjoying the school? Yes, I am. Yes, okay. I am, very much. What's what you like about Riebeekrand? The dancing. Okay. Yes, I do. I used to do HRD and pom-poms. Okay. Yes, sir. Oh, nice. And you enjoy, and the school is just fantastic. Fantastic. And with Mr. Gerard that's now here, the principal. Oh, he's amazing. He's a vibe. Yeah. He's a good vibe, yes. Yeah, he's old Randfontein guy, but he loves the school. So, yes, yeah. Enjoy. Thank you. Thank you. Thank you. Ons is hier so by MTN Fiber. Met wie gesels ons? Ek is Jacques. Dis Isabel. Dis hy. Welkom. So, vertel vir my 'n bietjie wat is julle dienste? Wat doen julle? Wel, ons verkoop meer kontrakte en sulke tipe van goeder, so dis selfoonkontrakte, fiberkontrakte, dit alles af van waar jy belangstel. Hoekom MTN en nie die ander nie? MTN se netwerk is net baie beter. Is hy baie beter? Hy is baie beter, ja. Ja. En waar is julle gebaseer as mense wil julle in die hande kry? Tamboti Mall. Tamboti Mall hierso in Randfontein. Hulle kan julle maklik kry, julle winkel is baie maklik. Ons sit langs Specsavers tussen Mug and Bean en Specsavers. Okay, wonderlik. En geniet julle rugby in Randfontein? Ja, natuurlik. Ek is 'n Riebeekrander. O, so ek wil nou net vir julle die vraag vra wie vandag kies ons? Ja, ek is 'n Riebeekrander. En jy val maar saam in. Ja, Dankie. Dit is my vrou se moed. Geniet dit, sterkte met julle en gaan soek hierdie manne. Daar sit by Tamboti Mall. Daar's hy. Yes, go for it. Okay, so ons is Call Service City. Ons service brieke, enigiets, enige voertuie. Ons is net daar by Tamboti Mall. Op die oomblik hardloop ons 'n promosie met King Price waar mens tot en met R500 discount kan kry van 'n mens se serviceprys af. Al wat 'n mens moet doen is 'n call out doen, 5 minute op die foon met hulle vir R500 discount, obligation free quote. Ek meen R500, wie werk vir R500 vir 5 minute? Ons Google reviews is amazing, gaan check dit uit. Ons diens is goed, ons kliëntediens is goed, ons mechanics is uitstekend. Asseblief kom support Call Service City. R500 afslag, ek meen what a bargain. Obligation free quote, net om 'n quote te kry tot en met 500 afslag en dis ja, dis ons, dis Call Service City. Fantasties. Daar's hy. Daar's hy. Vat hulle sommer so in die footage in. Staan julle daarso, kry so 'n bietjie footage op daai. Ja, special standing here at FNB, here at Riebeekrand at the show. Who am I speaking to? You're speaking to Ria and Abongile. Abongile here. That's it. Guys, tell us about FNB. Oh, basically, we're here to provide banking. So we always say it's a mobile bank. So if you need anything, we're here. Yes, Okay. Services, accounts, credit cards, home loans, car finance as well. Okay. And Yes. services. Okay, why FNB and not the rest? We're the best bank. Best bank. We come to the people. Yes. We don't expect people to come to us. Yeah. Yes. Fantastic. Guys, yeah, well done. Nice stand. And yeah, thanks for supporting Riebeekrand as well. Thank you so much, guys. Thanks. Thank you for the Thank you. platform. Thank you. That's it. Thank you. Okay, thanks. Let's give you a card here as well. Kom ons kyk of ek nog daai kan doen. Nou, ek gaan my bril bietjie afhaal. Kom ek gaan my bril hier gee. Dan kyk ons so 'n bietjie, kan ek nou dan nog, ek het hier op die vaskop altyd geskram, so ek gaan hom net hierso vir julle wys. Dan vat jy hom nou hierso. As hy, vat jy hom in. Nou ja, ek kan nou nie met die ou knieë so lekker so laag gaan soos altyd nie. Maar hoe wonderlik is rugby? Wonderlik om Hierdie manne te sien hoe lekker swaar die gewig is. Hierdie manne stoot natuurlik hierdie ding hier rond. Maar ja, rugby special, né? Dankie. Okay, kom ons vat hom. Okay, hier is ons nou by die Toyota stand nou. Joh, hier is ons pragtige voertuig wat hier staan nou. Hulle het gesê as ek hierdie interview doen, is ry ek nou met hierdie bakkie uit. Maar niks fout daarmee nie. Altyd, definitief. Met wie gesels ek? Ja, ek is Tian Du Plessis. Ek is die van CFIO Mobility, Randfontein, Toyota. Okay. Hoekom Toyota? Wat? Hoekom nie? Ja. Hoekom nie? Ja, kyk, Toyota is 'n voertuig wat al vir jare daar is. Dis 'n kar wat almal die vertroue op het. En dis 'n kar wat, kan mens sê, wat jou nooit langs die pad los nie. Ek meen, dit is 'n almal sê altyd dit is 'n geskiedenisding. My oupa het 'n Toyota gery, my ouma het 'n Toyota gery. So ek moet nou 'n Toyota ry. Nee, dit is glad nie die geval nie. Dis altyd lekker om daai tipe van geskiedenis te hê, maar aan die einde van die dag gaan dit maar oor jou brand. Die meerderheid van die mense is maar lief vir 'n Toyota, veral as ons nou maar kyk na jou Hilux. En dan jou obviously die GR modelletjie wat daar staan. En dan ja, al die ou staatmaker is maar die ou cruiser. Nou met die dieselprys is nou so deur die dak. Ekonomies gewys, hoe loop hierdie bakkies? Is nou die moeite werd om nog 'n Toyota te hê daarom? Kyk, vir ou wat altyd 'n Toyota ry, maak dit nie saak nie. Kyk, as 'n man wil perde ry, dan moet hy nou maar die perde voer. Nee, kyk, al wat ek kan sê is die Hilux is glad nie so swaar op sy diesel nie. Ek gaan eerlik vir jou sê, die Hilux het ongelooflike lekker krag aan hom. En die manne is maar geneig om 'n bietjie van 'n wielietjie op te sit en 'n bietjie op te sit, maar weet jy wat, dit gaan oor jou brand. Aan die einde van die dag, ek het 'n ding wat ek altyd vir my kliënte sê wat vir my altyd 'n positief is. 'n Mens mind nie om vir 'n ding te betaal as jy verlief is wat jy ry nie. 100%. Jy weet, so as jy nie van die kar hou en jou brandstofverbruik is 'n bietjie van 'n probleem. Ja, dan gaan 'n ou maar die algemene maar 'n probleem hê. Maar nee, wat? As jy hom ry en jy is lief om te ry, dan betaal ou maar daai ekstra paar rand. Maar gelukkig kan ek sê dis nie net ons nie. Ek meen, almal wat nou deesdae wat diesel ry, skeer die maar almal oor dieselfde kam. So gelukkig. Julle dealership wat julle hierso in Randfontein het, vertel ons 'n bietjie, hoeveel jare is julle nou al daar? Kyk, ons is nou deels, ons is kom af van die ou groep af wat altyd die ou Unitrans was. Ons is nou oor na die CFIO toe. Is altyd lekker om deel van 'n groot groep te wees. Ons CFIO groep bestaan nie net uit die Toyota uit nie. So ons het ook ons BMW's, ons het ook die Volkswagen, ons Toyotas en Mahindras en al daai ander ouetjies. So ons is 'n baie groot fabrikant, hoe kan ek sê, die OEM's wat onder dieselfde groep is. En wat dit nogal lekker maak, is 'n baie groot footprint. So dis nie net op die nuwe voertuie nie, maar ook op ons gebruikte voertuie. Jy weet, die CFIO het 'n baie baie goeie naam en ons beloftes wat aan die kliënte bykom is nogal relatief daar. Jy weet, ons is baie trots om deel te wees van die groep en ek dink ons produk is vanselfsprekend. Ja. Wys ons 'n bietjie die bakkie hier binnekant, dat ons 'n bietjie sien wat se gaan, 'n bietjie om daarso. Ek gaan vir jou hierdie gee, hou jy hom net so by jou. Jy kan maar net Die lekker van hierdie ouetjie is hierdie is wat die Legend 55. So jy het maar jou gewone breuke soos jou gewone Legend Raider, het jy ook jou gewone Legend of model, dat jy nou hierdie enetjie wat die Legend 55 is. So jou Legend 55 is nou maar bietjie meer die tegnologie beter en hy het ook baie meer extras in as wat jou doodgewone Legend het. Meer aan die kosmetiese kant. Maar ook, dit is ook 'n voertuig wat elke 5 jaar uitkom. Jy weet, so jou Legend series soos die 55, die Legend 50 en al daai ouetjies, hulle kom so elke 5 jaar kom die Legends uit. So hierdie is maar die Legend 55 en dan obviously oor die 5 jaar van nou af van sal die nuwe Legend series daar wees. Op hierdie oomblik is dit die huidige Hilux op die mark. Ons het die nuwe modelle wat nou gaan begin deurkom. So wat nou gaan gebeur is, huidiglik is die Hilux nog op die mark beskikbaar. So as jy een wil hê, skree gerus en kom kyk maar. En daar's definitief 'n maak ons plek vir jou. Alright, I'm Nolbabalo Wilik, sales representative at Randfontein Toyota. And yeah, I'd like to show you one of our vehicles that we have on this floor. Okay, I have a 2026 Starlet Cross 1.5 liter engine. This one is our automatic 4-speed XS model. So this is quite a fuel efficient vehicle, especially with the petrol prices going up. This is great for students. This is great for anyone starting up. So great saver. And then if we go to the front, this is what you would call. If you want something between a hatchback and a SUV with your 16-inch wheels and a ground clearance of 170, this is great for gravel or tar road driving. Hyperextend. Wat nie gehyperextend? Ja, hy is agter toe waar hy eintlik sy pas is om sin toe te buig. Ai tog. En nou wat nou? Ja, Is af klaar vir die dag? Ja, klaar vir die dag. Okay, so nou wat speel jy rugby nog as jy Nee, dit was net dit gebeur omdat ek vir 6 jaar stil gesit het. So, Okay. Ja. Okay, sterkte met daai terugkom en regkom weer en terugkom met die werk. Dankie, man. Net sê dankie. Nou hier is 'n man wat nou eina het. Wat het nou gebeur? Ek dink is maar net ouderdom, hoor. Nou kyk, hulle is hier besig om hierdie man nou hierso. What are you doing with him now? Meneer? No, I'm just massaging his Just give him a massage. He's getting a free massage. Yeah, it's a free massage. Sterkte met daai enkel. Ek hoop jy voel bietjie beter. It's a masseuse. Daar's hy. Ah, hoe lyk die game sover? Nee, die game lyk goed. Redelik gelyk op, maar ek dink Riebeeck het nou so 'n bietjie die oorhand gekry, maar die game is hard. Lekker. Baie hard, ja. Jy speel ook dan nou? Nee, ek gaan nie speel nie. Jy gaan nie speel nie? Nee, ek dit 'n ondersteuner. Okay. Dis lekker rugby, is lekker om Baie mooi. Randfontein te sien soos hy nou Nee, weer beslis. optel. Nee, beslis. Nee, tel mooi op. Nee, ons Ja. geniet dit hier so baie. Dankie. Jy was jouself in Ja, ek was in Jan Viljoen gewees. Okay, ja, watter jaar? Ja, 95. 95, okay. Ja. Dis my Jou modelle. era. Ek is in 94, ja. Okay, Daar's nee, hy. dis mooi. Dankie. Dankie julle. Daar's hy. Nou Tanya, wie is nou 'n bietjie later vanmiddag by Riebeeck Rand aan die singery? Sien so uit, sien so Kyk hoe uit. mooi is jy aangetrek. Hier, ek Al die sien die blomme. Jy is die blomme. Vrolik aantrek. Jy's 'n oud Riebeeck Rander? Yes, 2009 matrikuleer of nee, ja, 2007, shit. Okay. So ek is ook nou al in die, ek is nog steeds 21 in my hart. Okay. Maar wat 'n voorreg om hier te kan kuier vandag. Ja. En hoe mooi is jou ou skool nog? Hoor jy, hè? ek sê nou net dit het so ge-upgrade. Dit is luxe. Hierdie was nog nooit hier nie, so dis joks mooi. Ja. Ja, so hoe laat tree jy op? Ek dink ek het gesien 18:30. Ek weet die 2 uur speel Riebeeck en Jan Viljoen. So 18:30 is ek op die verhoog. Ja, wys bietjie jou nails daar so dat die mense kan sien. Kyk hierdie nails. Opgejoush vir vandag. Jou loopbaan gaan mooi aan. Baie goed. Ek is so geseënd en ek het juis 'n weet julle wat hier is, wat my van standaard 9 af geïnspireer het en gemaak het en kyk waar is ek vandag. Ek onthou jare terug het ek jou gekry toe jy by 'n huis nog gesing. En Baie van hulle gedoen. Ja, en baie van hulle. Maar dit is wat 'n ou eintlik vir die mense wil sê, hierdie sangers dink almal dis gou-gou instant, dan gooi gou koffie by en dan Nee, dit is 'n jarelange is 'n werk en hard werk en grind en baie tequila. Absoluut. Geniet jou en ons sien uit om jou vanmiddag te sien. Julle. Dankie. Sien uit, sien julle. Ek staan nou hierso langs die kapteine van hierdie klipharde stryd wat plaasgevind het nou net hier voor ons oë. Kom ons gesels met die wenkapteine hier, Zander Vry en Freddy natuurlik. Zander, dit was nou 'n klipharde wedstryd geweest. Wat het jy daarvan gemaak? Nee, het was hard geweest. Oomblikke het ons op 'n tyd gestres het, maar net om deurgetrek en vorentoe gaan en ja, is ons in. Ja nee, wel gedaan. Ek het gesê julle het alles op hierdie veld gelos asof dit vir een of ander eindstrydbeker was en dit is wel gedaan, wel gedaan. Baie goeie werk, maar soos ons sê, albei spanne het harde games gespeel. Freddy, wat is jou siening van hierdie wedstryd? Ag, ons het maar natuurlik geweet dat altyd, ag, die spanne in die game baie hard gaan wees. Vanoggend het ons ook gepraat oor dat ons 'n harde game moet hê. Ons het geweet dit gaan moeilik wees met die fiksheid en so aan. Ons het nie regtig baie tyd gehad nie, maar ek is ongelooflik trots op die manne hier in die Riebeeck truie en selfs die Jan Viljoen manne dat julle hier uitgekom het vandag. Dankie vir die harde game. Waardeer julle tyd en dankie. Ja nee, wel gedaan. Julle twee manne ook goed gelei van die in die op die veld en van die veld af. Dankie vir julle vasberadenheid en julle trots vir julle alma mater. Dit het gewys vandag, hoor. Wel gedaan. Alright, kom ons gesels gou hier met die manne van Jan Viljoen. Wat is jou naam hierso? Dirkie, natuurlik een van die kapteine gewees vandag. Dit was 'n klipharde wedstryd. Julle het alles, julle kan julle kop hoog hou. Manne, veral julle verdediging was uitstekend geweest en julle het gewys dat julle vir julle skool speel, hierdie badge op die bors. Wat maak jy van die wedstryd? Ag, ek wil maar net dankie sê vir almal wat hier is. Dankie vir Riebeeck en dan net dankie sê vir die ref, maar ek dink hy kort brille. Alright, nee. Dit is gesê, dit is gesê. Jou naam hierso? Is Eugene. Ek wil net vir almal sê baie dankie dat hulle hulle tyd opgeoffer het elke Woensdag te oefen, ver te ry. Maar dit was lekker om weer by mekaar te kom, 'n bietjie bal te jol. En ja, dankie. Ja nee, dankie vir julle. Dit is immers 'n massa-reunie, so is lekker om almal weer te sien, ou gesigte en al, so wel gedaan en julle kan nou maar 'n bietjie buurtuin toe gaan na die tyd, hoor. Geniet dit. Alright, dan het ons ons speler van die wedstryd hier, dames en here, the player of the match. En wel verdiend, hy het klipharde rugby gespeel. Dames en here, kom ons gee 'n lekker harde klap vir Terry, wat natuurlik ons speler van die wedstryd is. I say, Terry, what did you make of the game? It was a good game. I'm thankful to be here with my team again. I'm thankful to play with my brothers and thank you very much, Janas, for a great match. I say, goeie werk. You can be proud, né? So go to the buurtuin and have a couple of beers now, né? Alright. Wel gedaan, manne. Goeie werk. Dankie julle. Okay, dames en here, dan vra ons vir ons hoof meneer Gerard Meiburg om dan die Young Gun trofee te oorhandig aan die kapteine van Hoërskool Riebeeck se Young Guns. Baie geluk, Young Guns van Hoërskool Riebeeck Rand. Kobus Malan, Kobus se ma en pa. Vertel ons jou storie hier uit op die koekblik. Laat die wêreld nie meer wonder wie jy is. Laat jou storie hoop bring. Gaan leef nou as prins, leef as prins. Laat elke dag tel, leef as prins. Laat jou